Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ja, ek wil sommer so vir jou vra, as jy so kyk in die verlede, hoeveel plekke is daar in jou lewe wat jy regtig kan getuig van God wat aan jou getrou was? Die feit dat jy hier sit vandag, dalk hierna luister, of dat jy hier is en bestaan, nê, om te weet dat God is getrou. My lewe getuig daarvan. Nee, elkeen van ons het 'n storie oor waar ons vandaan kom. En daai storie het baie keer hierdie mooi heilige oomblikke. En dit getuig van die Here se getrouheid. Ek blaai so in my Bybel na Hebreërs 10 vers 23. En daar staan so mooi geskryf: Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. Want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Ja, hoe wonderlik is dit om te weet, hy doen wat hy beloof. Daar is hierdie sekerheid dat God bly getrou. Ons verlede getuig daarvan, ons hede getuig daarvan, en ons toekoms sal ook daarvan getuig. Kom ons bid saam. Here, ons Here, dankie dat ons U mag aanbid as die God van ons verlede. Dat ons U mag aanbid as die God van ons hede. Dat ons U mag aanbid as die God van ons toekoms. Here, dankie vir U liefde en U getrouheid. Want dit is wat maak dat ons mag hoop. Wees naby aan ons, Here, en mag ons lewe altyd getuig van U getrouheid. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê.